Respek is liefde. Romeine 12 vers 10 sê: Julle moet mekaar lief hê met innige broederliefde. Gaan mekaar voor in eerbetoning. Respek is 'n vorm van liefde. Respek is praktiese liefde, soos diens ook praktiese liefde is. Dit is die toepassing van liefde. Ons kan mense nie lief hê as ons hulle nie respekteer nie. Tog vind mens wel onder Christene houdings van disrespek teenoor ander, byvoorbeeld mense van ander groepe of gelowe, teenoor vroue, kinders of minderes. Dit getuig nie van liefde nie. Soms is dit moeilik om mense lief te hê of om respek te betoon. Sommige verdien nie respek nie, volgens ons. Nogtans moet ons lief hê, want dit is Jesus se opdrag, selfs ons vyande. Dalk moet ons so daaraan dink. Ons kies en ons probeer om lief te hê. Ons tree met respek op, so ver as moontlik, selfs in konflik en selfs teenoor vyande. Ons doen dit uit gehoorsaamheid, ter wille van die Here, nie ter wille van die ander persoon nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om lief te hê en respek te bewys. Help my veral as dit moeilik is en vergewe my as ek dit nie reg kry nie. Ek sukkel om 'n radikale Christuslewe te leef, Here. Ek leef makliker uit die vlees uit. Vervul my met U Gees, sodat U liefde uit my vloei. Amen. Die Here seën jou.